Die soet en suur van evangeliebediening. 2 Tessalonisense, kom ons doen 'n inleiding volgend. Dit is September maand 2008. Die droogte in die laafveld is hartverskeurend. Waar ek op my stoep sit en skryf, is die toneel voor my 'n digte doringveld. Deurspek met rooibos, knoppiesdoring, blinkblaar, waggebietjie, rosyntjiebos, sekelbos en marula. Gewoonlik kan jy nie veel verder as 30 of 40 meter sien nie, want tussen hierdie byna ondeurdringbare bos staan die gras, bossies, die veldblommetjies, geil. Nou kyk ek egter deur 'n woud van kaal stamme en bome, sonder blare. Jy kan elke bewegingkie in die veld sien, tot daar ver in die verskiet. Kaal, sonverskroeide grond vervang die eens wywende grasveld. Maar, ten spyte van die knillende droogte, is die veld steeds jubelend. En die voordeel is dat jy elke siel op 2 of 4 pote kan sien. Die 6 en 8 potiges is minder sigbaar. As ek my oë so oor die veld laat gaan, sien ek in byna elke oop kolletjie 'n tarntaal. Die veld lewe letterlik van hulle. Het jy al mooi gekyk na hierdie veervolkies? Hulle lyk vir my neswaardige ou taantes met hulle kuis, lang rokke wat toegeknoop is tot onder die kin, en hulle dra sulke koddige blou hoedjies en swart sykouse. 'N troppie van die opsteers tannies skrop skrop 'n entjie van die huis af. Ek gooi 'n handvol mieliepitte voor die stoep. Hulle loop eers baie skugter, wye draai, maar een van die kolletjies hoenders besluit dat honger swaarder weeg as met gevaarlike mense en sy hart loop reg uit mielies toe. As haar mater sien dat hulle dalk gaan uitmis op hierdie feesgeleentheid, storm hulle soos een man, of is nou een vrou, op die maaltyd af. Natuurlik baie luidruchtig, want hierdie nasie hou van gesels. Die kakofonie wat losbas rondom die etenstafel is 'n bostelegraaf, en oral uit die bos slaan stofstreepies op en van nog ongenooide feesgangers. Voor jy kan sê mieliepit, wriemel dit van 40 tarntale voor my stoep. Ek kry van pure lekker kry. Ja, ek wil gerieflikheidshalwe nie weet van die swaar kry van die diere nie en die karkasse wat reeds oral lê nie. Ek wil net die mooi en die lekker raak sien. Ongelukkig moet 'n mens soms ook die swaar kry sien en waardeer waardeur hulle gaan. Die slim mense sê dat 'n leraar een van die mees stresvolle beroepe het. Maar dit lyk dan so na 'n rustige ou werkie. Hy werk net Sondag. Die res van die week sit hy basies en niks doen. Die feit is egter dat ons dalk nie wil weet wat sy beroep werklik behels nie. As ons byvoorbeeld gaan kyk na Paulus se lewe, dan sien ons iemand wie se toewyding en sy roeping en taak as getuie van Jesus Christus aangrypend en besielend is. Al is hy ook dikwels deur mense, veral mede-Christene, diep teleurgestel. Jy sien egter ook dat om die blye boodskap van Christus se verlossing te verkondig en uit te leef, hy hoë eise stel aan elkeen wat dit doen. Ek dink elke leraar sal hiervan kan getuig, want Sondag se preek is die lekker deel van die bediening. Min mense sien raak wat agter die skerms gebeur. Die talle probleme wat hy moet probeer oplos, kan aan hom vreet. Die donker geheime van mense
wat hulle dikwels met hom deel, mag hy met niemand anders bespreek nie. En dikwels dra hy swaarder aan daai mense laste as wat die gemeentelid self dra. Dis dikwels 'n bitter eensame lewe wat hy lei, want hy moet die front opsit van iemand wat stralend gelukkig en sonder sorge is, terwyl hy ander mense se geheime wat so verskriklik swaar op sy hart lê, met niemand mag deel nie. Dan is daar dikwels ook die talle beskuldigings wat na sy kant geslinger word. Dikwels uit onkunde, want mense sien nie wat sy dagtaak behels nie. Maar dan, daai wonderlike hoog wat hy beleef, wanneer 'n verlore siel vir Jesus as verlosser vind, dan is al daai swaar kry vergete. Inderdaad, is dit nie alleen leraars wat met sulke uitdagings te kamp het nie. Elke gelowige wat sy Christendom uitleef, sal met hierdie dinge te doene kry. As ons die boek 2 Korintiërs lees, word ons as moderne voortsnellende mense herinner om meer lewend en sensitief te wees met mekaar se omstandighede. Iemand anders is in nood en behoefte moet nie net teoreties beheen word nie, maar prakties so ver moontlik opgelos word. Inderdaad het elke Christen gelowige se omgee vir mekaar ook finansiële implikasies. Christene moet elke dag se take en pligte nakom volgens die eise van die evangelie van verlossing. Gelowiges moet leef wat hulle in Christus geword het en doen wat hulle bely. Dit vra dissipline, dit vra toewyding en loyaliteit en beslis nie onderkruipery, magsmisbruik of om mekaar te beskinder vir eie gewin nie. 'n Evangeliese lewenspraktyk vind sy draagkrag in 'n toegewyde geloofsverhouding met die lewende Here. Maar gelukkig is 'n Christen gelowige se lewe nie net swaar kry nie, want die mooi wat daarmee saamgaan en die inspirerende dinge en die wonderlike beloftes wat die woord ons bied en die troos van die Heilige Gees en gemeenskap met ons verlosser Jesus maak op vir al die swaar kry. Ek nooi jou uit om saam met my hierdie inspirerende boek van Paulus te beleef en die heerlike geloofswaarhede hierin te ontdek. En terloops, as jy wil weet hoe 'n dominee of 'n pastoor se lewe werklik daar uitsien, gaan lees gerus die skets Dagboek van Dominee X. Die skakel is hieronder aangeheg. Kom ons bid saam. Here, leer my asseblief om met groot deernis en empatie na my medegelowiges te kyk. Amen. Môre begin ons met 2 Tessalonisense.